Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek staan en kyk na 'n jong boompie, ag seker 'n jaar en 'n half of wat oud. Maar ek sien hierdie boompie staan heel skeef, heel gebuig na die een kant toe en ek kyk maar ek sien dis nie die wind wat hom so gewaai het nie. Hy is so geplant en hy het maar in daai rigting gegroei, dalk agter die son aangegroei en toe ek nou mooi sit en dink oor hierdie goeders, toe kom daai spreekwoord by my op: buig die boompie terwyl hy jonk is. En nou vanoggend vlugtig praat ek nou oor 'n ding wat baie, baie, baie belangrik is. My liewe vriend, daai gesegde wat sê buig die boompie. As daai boompie gebuig was toe hy nog net geplant is en hy het 'n stit gehad, dan sou hy regop gegroei het. Jy's die stit in jou huis, my vriend, jou kinders. Jou kinders is die wat, ek wil nou nie sê buig en breek nie, maar jy is die een wat vir hulle 'n voorbeeld moet wees. Hulle opvoed in die vrese van die Here. Wees daar vir hulle. Leef Jesus uit in die lewe in jou huis en jy sal sien as die boompie groot is, dan staan hy regop. Dan dra hierdie boom vrugte soos jy nie kan glo nie. Dan is jy trots op hierdie boom, hierdie kinders van jou. So, wat sê ek vanoggend vir die terwyl hulle nog jonk is? Voed hulle op in die vrese van die Here, leer hulle van Jesus, voordat dit te laat is en die boompie nie reggebuig kan word nie, voordat dit te laat is en later vir jou 'n vernedering raak rondom hulle gedrag en hoe hulle dan leef. Maar ek kan u verseker, as jy hulle grootmaak in die vrese van die Here en Jesus uitleef, dan kan dit net mooi vrugte dra. Herlewingsgroete.